Is die hemel regtig so ver? So ver, soos wat almal sê. Asseblief vertel my, daar is iemand wat ek net terug wil hê. Is die hemel regtig so ver? So ver soos wat almal glo. Asseblief vertel my, waar is werklik bo? Want my hart sukkel om als te glo. Asseblief vertel my waar die hemel is. Ek wil weet of pa nou werklik rus. Asseblief vertel my, ek wil weet of pa gelukkig is. Is pa regtig gelukkig daar? Jy was my pa, my held, my gebed, my gebaar. Jy was nederig, jy het niks gevrees. Asseblief vertel my waar die pyn genees. Hoekom is die hemel so ver, soos almal sê? Die donkerte lê swaar, ons was hopeloos te lang kwaad vir mekaar. Jy was my pa, my held, my gebed, my gebaar. My hart het beklei, my siel het verdwyn. Na pa weg is, toe voel die wêreld so groot en ek so klein. Pa het my hier achtergelaat, ek was kwaad vir God en my hart was vol haat. Die dood het jou kom haal, pa se nuwe koers was bepaal en my hart was gebreek net daar. Ek moes van vooraf leer hoe om te lewe. Ek moes leer om alles en almal te vergewe. Asseblief vertel my waar pa is. My hart is nou rustig, asseblief pa kan rus. Ek het God gevind na 'n baie lang geveg. Hy het my vergewe, al my kwaad is weg. Ek is jammer oor alles wat pa en God moes sien. Ek was op 'n donker seer plek en julle het niks van dit verdien. Die hemel is dalk ver, so ver soos hulle sê, maar dit is hoe dit moet wees, hoe God dit wou hê. Ek sal pa weer sien die dag as ek my kop neerlê. Als in die verlede met 'n nuwe begin, dan sien ek pa al pad by die ewige lewe. En tot ek pa weer sien, moet ek groet, ek moet gaan. En saam sal ons eendag vir ewig voortbestaan. Ongelooflik lief vir pa, my held, my gebed, my gebaar. My held, my gebed, my gebaar. My held, my gebed, my gebaar. Pa kan gaan rus, die geveg is nou klaar.